Kom ons raak stil voor die Here. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Geliefde broeders en susters, genade en vrede vir julle van God onze Vader en van Jesus Christus onze Here, deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Kom ons antwoord op die groet van die Here vanaand deur 'n loflied saam te sing, Gesang 41. Gesang 41, die eerste, die tweede en die vierde vers. Vers 4 sê: Loof hom wat in groot genade ons deur eeuwe heen behou. Loof hom vir sy reddingsdade. Vas kan ons op hom vertrou. Vers 1, 2 en 4. Dus nadat ons na die Here se wet geluister het, Psalm 25, die vijfde vers, as skuldbelydenis vanaand. Psalm 25 vers 5. Ons bly net so sit wanneer ons dit saam sing. U kan ook 'n vinger inhou by Gesang 84 vers 11. Dit gaan ons sing as 'n uitbreiding op ons geloofsbelydenis vanaand. Dit is direk nadat ons die geloofsbelydenis gedoen het, sonder dat ek het weer aankondig, Gesang 84, die 11de vers, net as 'n uitbreiding op die geloofsbelydenis. Geliefdes, wanneer ons dink aan die Here se liefde vir ons, en dit wat ons elke dag uit sy hand uit ontvang, dan besef ons dat die Here loyaal is in sy liefde teenoor ons. Loyaal beteken 'n mens laat nie aan 'n ou in die steek nie. So laat hy ons ook nie in die steek wanneer hy ons liefhet nie. En juis om daardie rede eis hy ook van ons loyale liefde. Nie om gered te word nie, maar as bewys van ons dankbaarheid. En ons lees hoe daardie liefde behoort te lyk in die wet van die Here in Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land
uit die slavenhuis uitgelei het. Jy mag geen andere gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneden beeld of enige gelijkenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n jaloerse God. Wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd of sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Dus in Klaagliedere 3 vers 22 en 23 lees ons hierdie wonderlike woorde. Dit is die goedertierenhede van die Here dat ons nie omgekom het nie. Want sy barmhartighede het geen einde nie. Hulle is elke môre nie. Maak nie saak hoe groot ons sonde is nie. Wanneer ons dit bely voor die Here in die naam van Jesus Christus daarvoor om vergifnis pleit by die Vader, dan is daar elke môre vir ons genade in oorvloed en daarom ook vergifnis. Maar as ons die genade van die Here verwerp en aanhou om in ons sondes te volhard, dan sal die toorn en die straf van die Here ook oor ons bly. Geliefdes, nou dat die Here ons vrygespreek het van ons sondes, kom ons bely ons geloof in hierdie drie enige God aan die hand van die geloofsbelydenis van Hosea wat hy soos volg in die hart saam spreek en direk daarna gaan ons oor om Gesang 84 vers 11 te sing. Jy kan staan. Ek glo in een God, die Almagtige Vader,
die Skepper van hemel en aarde en van alle sienlijke en onsienlijke dingen. En ik geloof in een Here, Jezus Christus, die enige geboren Zoon van God, geboren uit die Vader voor alle eeuwen, God uit God, licht uit licht, waarachtige God uit waarachtige God, geboren niet gemaakt niet, van diezelfde wezen met die Vader door wie alle dingen gemaakt is. Wat er willen van ons, mensen, in ons zaligheid neergekomen het uit die hemel en vlees geworden het door die Heilige Geest uit die Maagd Maria en een mens geworden het. Ook voor ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, geleid het en begraven is en op die derde dag opgestaan het volgens die Skrifte en opgevaar het naar die hemel. Wat zit aan die rechterhand van die Vader en weer zal komen met heerlijkheid om te oordeel die levende en die dode. Wie sy rijk geen einde zal heen nie. En ik geloof in die Heilige Geest wat Here is en wat levend maakt, wat van die Vader en van die Seun uitgegaan het en wat samen met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gesprek het deur die profete. Ik geloof aan een heilige, algemene en apostolische kerk. Ik belei een doop tot vergifnis van sondes en ik verwacht die opstanding van die dode en die leven van die toekomstige eeuw. Kan samen met mij vanavond die woord van de Heere opmaak bij Klaagliedere hoofdstuk 3. Klaagliedere hoofdstuk 3. Ons gaan vanaf de eerste vers samen lees. Klaagliedere 3, ons lees vanaf die eerste vers. Ek is die man wat ellende gesien het, deur die roede van sy grimmigheid. My het hy gelei en laat wandel in duisternis sonder lig. Ja, altyd weer draai hy die hele dag sy hand teen my. Hy het my vlees en my vel laat wegteer, my gebeente verbreek. Hy het my met een bouwwerk omsingel van gif en moeite. Hy het my in donker plekken laat sit, soos die wat lang al dood is. Hy het my toegemeer, sodat ek nie kan uitkom nie, my koperboeie zwaar gemaakt. Al skreeuw ek ook, en al roep ek om hulp. Hy laat my gebed onverhoord. Hy het my weer toegemeer, met gekapte klip my paaie onbegaanbaar gemaakt. Hy is een beer wat my voorlee,
een leeuw in schuilplekken. Hij heeft mij weer laat wegdraaien in mijn verskeer, mij tot de woestenij gemaakt. Hij heeft zijn boog gespannen in mij als het teken voor die pijl opgesteld. Hij heeft die pijlen uit zijn pijlkoker in mijn nieren laat ingaan. Ik heb een belachen geworden voor mijn hele volk, hulle spotlied die hele dag. Hij heeft mij met bitter kruien verzadigd, mij genoeg wilde als laat drinken. En hij heeft mij die tanden op grijs klipperkies laat stikken bijt, mij in die as neergedrukt. En u heeft mijn ziel van die vrede verstoord, en ik heb die goeie vergeet. Ja, ik heb gezegd, mijn roem het vergaan, en mijn hoop op die Heere. Denk aan mijn ellende en mijn omzwerven, aan die wilde als in die gif. Als mijn ziel ter die daaraan denkt, buig hij om neer in mij. Dit zal ik ter harte nemen. Daarom zal ik hoop. Dit is die goede tierenlede van die Heere dat ons niet omgekomen het nie. Want sy barmhartighede het geen einde nie. Hulle is elke môre nuut. U trou is groot. Die Heere is my deel, sê my siel. Daarom sal ek op hom hoop. Goed is die Heere vir die wat op hom hoop, vir die siel wat hom soek. Het is goed om in stilheid te hoop op die hulp van die Heere. Het is goed voor een man dat hij die juk in zijn jeugd draagt. Laat hem eenzaam zitten in zorg als hij hem dit opgeleid. Laat hij zijn mond in die stof steek. Misschien is daar hoop. Laat hij die wang geven voor die wat ontslaan. Laat hij genoeg krijgen van smaak. Want die Heere zal niet voor eeuwig verstoord nie. Maar als hij bedroef het, ontferm my hom na die grootheid van sy goedertierlede, want nie van harte verdruk of bedroef hy die mense kinders nie. Ons lees net tot by vers 33. Dit is die woord van die Heer. Ons tekstverse by die bediening van die woord vanavond is vers 21 tot 23. Dit sal ek ter harte neem, daarom sal ek hoop. Dit is die goedertierenhede van die Heere dat ons niet omgekom het nie, want sy barmhartighede het geen einde nie. Hulle is elke môre nuut. U trou is groot. Kom ons bid saam. Hoe waar is hierdie woorde nie, o Vader? Dat u trou groot is en dat u barmhartighede elke môre nuut is. Dit is ook die rede waarom ons vanavond hier bijeen kan wees. Omdat u ons so lief het en dat u so loyaal is in u liefde, dat u ook een geleentheid skep, selfs een tweede geleentheid op die rustdag dat u vir ons gegee het, waar ons in die teenwoordigheid saam kan wees, om gevoed en versterk te word vanuit u woord, om gemeenskap met mekaar, maar boal met u te kan hê wanneer ons in die huis bijeen is, zodat ons met u gesprek kan voer. Vader, baie dankie, dat ons getroos kan wees, deur die rus, waaraan die Sabbatdag ons herinner, die rus wat u voor ons gebring het, die eeuwige rus waarin ons elkeen deel, wanneer ons glo in Jesus Christus. Dank je dat ten spijte van die chaos daar buitenkant dit ook voor ons gemoedskalm te gee, zodat ons niet wanhopig is nie. Heere, dit is ook deel van die trouwe liefde, dat ons die woord nog mag hee vanavond, dat ons nog uit die woord uit mag lees, dat ons die woord in ons eie taal mag hoor. Ons denk vandaag terug aan dit wat met die hervorming gebeur het, honderde jaren geleden, en hoe u daar die groot gebeurtenis gebruik het, om zelfs vandaag nog voor ons voorziening te maken. Want het is juist als gevolg van de hervorming, dat u woord
in elke volk sy eie taal vertaal is. Sodat u woord in ons taal ook vir ons beskikbaar is. Dankie dat u dit so beskik het, Here, en die geskiedenis so bestuur het, dat ons in hierdie stukkie genade mag deel. Wanneer u dan vanuit u woord in ons taal met ons praat vandaan, dan bid ons, o Heilige Gees, dat u ons harte ontvanklik sal maak vir hierdie woord van u, sodat dit ons ook sal bemoedig, wanneer ons in hierdie wrede wêreld moet gaan leef. Dit bid ons in die naam van ons Here Jesus alleen. Amen. Geliefde broeders en susters van ons Here Jesus Christus. Een mens kyk baie keer na kunstenaars soos sangers en 'n mens wonder waarom is hulle daar buiten om vir hulle self geld te maak en om ons so nou en dan 'n bietjie vermaak te verskaf. Een van die redes hoekom kunstenaars belangrik is vir die samelewing is omdat hulle die gawes ontvang het en ook die vermoëns gekry het om partykeer dit wat in die gewone mense hart leef in woorde om te sit en in musiek uit te druk of in gedigte vas te vang sodat ons onsself kan hoor in dit wat hulle sing en in dit wat hulle skryf. Een van hierdie kunstenaars, Steve Hofmeyer, het 'n liedjie met die naam Ons sal dit oorleef. Nou die van u wat al bietjie hierdie woorde van hierdie liedjie gehoor het, sal hoor dat dit regtig iets van ons volk in hier in Suid-Afrika en ons omstandighede op hierdie stadium vasgevang kry. Hy vertel van die pyn en die seer van 'n volk wat elke keer alles verloor het en van voor af moet begin. En dan eindig hy elke versie met hierdie woorde, ons sal dit oorleef. Dit is amper soos een mars, soos een bevestiging, ons sal dit oorleef. Maar as een mens so na die liedjie luister, dan het een mens baie waardering daarvoor dat hy ons probeer aanmoedig. Maar een mens kan nie help om te wonder, as jy kyk na die dinge wat gebeur in die land en in die wêreld nie, om te wonder, sal ons dit werklik oorleef? Nou vanavond, kom gee God self vir ons die rede waarom ons dit toch kan sing. Maar die rede hoekom ons dit kan sing, is nie omdat Steve Hofmeyer dit sing nie, maar lee in dit wat die Here vir ons sê. Ons kan sing, ons sal dit oorleef. Die boek Klaagliedere het sy ontstaan gehad so rondom die jaar 586 voor Christus. Nou, dit is 'n belangrike jaartal, want dit is in hierdie tyd wat Jeremia ook opgetree het as profeet onder die Israeliete, en daarom kan 'n mens aanvaar dat hy ook die skrywer van hierdie boek is. Die jaar 586 was seker een van die moeilikste en donkerste jare in die geskiedenis van Godse volk. Dis die jaar waarin die Babiloniërs die laaste vesting van die Jode kom inneem het. In hierdie jaar het Jerusalem geval. Maar Jerusalem was in hierdie jaar, voordat hy geval het, was hy vir 'n hele lang tydperk eers beleer gewees. Die Babiloniërs het die stad omsingel en al die uitgange toegemaak, sodat nie een van die Jode kon in en kon uitgaan nie. Tydens hierdie beleg het die omstandighede binne die stad baie versleg. Mense hoor ook iets hiervan wanneer Jeremia hier aan die begin iets skryf van
eet my maar laat word, my vel het teen my gebeente geskuur, skryf hy. Daar was hongersnood in hierdie stad gewees. Weet, dit was verskriklik gewees wat gebeur het, ons lees op 'n tyd plekke in die Bybel, dat het so erg gegaan het, dat maas hulle kinders moes eet om aan die lewe te bly. Dit was 'n verskriklike tyd vir die volk gewees. En toe uiteindelik, toe neem die Babyloniërs in elk geval die stad in, en hulle vernietig verder ook alles wat kosbaar is vir die Jode, en die besonder die tempel, hulle breek hom af dat daar van hom 'n pynhoop oor is, al die tempelskatte, die ark en al die kosbarehede wat in die tempel was, dit het hulle gesteel en weggevat na Babylonie toe. Hulle het die volk op elke denkbare manier verneder, toe hulle die stad ingeneem, die vrouens onteer. En vir Jeremia, wat midde in hierdie omstandighede was, was dit natuurlik baie erg geweest. Mens kan in 'n sekere sin sê, Jeremia was die dominee wat vir hierdie mense moes preek. En hy moes vir hulle God se woord en sy wil bekend maak. Maar die probleem was, dat in spite van al hierdie slegte omstandighede, wou die volk nie na Jeremia luister nie. In vers 14 lees ons dat hy sê, dat hy 'n belagging by sy volk geword het. Dit beteken, hulle het vir hom gelag, hulle het hom uitgelag. Hulle het nie sy woorde geag nie, hulle het nie gedink dat hierdie dinge ooit sal gebeur waaroor Jeremia vir hulle preek nie. En dit is juist die rede hoekom dit gebeur het. En toch, broers en susters, moes dit vir Jeremia self baie swaar gewees het. Want vir hom was ten spyte van die volk se ongehoorsaamheid was hierdie stad en hierdie volk ook sy volk en sy stad. Het was ook sy tempel. Dit was ook vir hom kosbaar. Ten spyte daarvan dat mense dit nie opgetree het soos wat die Here van hulle verwag het nie. Al hierdie dinge wat met sy mense gebeur het, is vir Jeremia so erg dat hy 'n klaaglied daaroor skryf. Nou, 'n klaaglied, broers en susters, is 'n literatuursoort wat in die antieke tyd deur digters gebruik is wanneer daar groot lyding en hartseer in iemand se lewe of in 'n volk se lewe was, dan het hulle hierdie tipe liedjievorm gebruik om die omstandighede mee te beskryf. Vir Jeremia, as al hierdie dinge wat met sy volk gebeur so erg, dat dit vir hom so goed is asof sy volk dood is. Hy kan nie anders doen. Hy moet 'n klaaglied daaroor skryf. Weet, in Jeremia worstel, want Jeremia het ook 'n geestelike stryd hierso, want hy soek antwoorde. Hoekom het God al hierdie dinge laat gebeur? Hy sê in vers 3 dat die Here sy hand teen hom gedraai het. Want onthou, Jeremia was te ongehoorsaam nie. Jeremia wou gedoen het wat die Here vra. Hy sê, maar Here, dit voel vir my asof u hand teen my gedraai het. Ek het dit aan liggaam en siel gevoel. Hy sê, dit voel vir my, Here, asof u my gekies het en die pijl en boog gespan het en my voor neergesit het om die teiken te wees waarop u pijle afskiet. Ja, dit voel vir my, u soos 'n leeu wat vir my lê en wag. Daar was waarskynlik onder hierdie Jode wat doodgemaak en weggevoer is ook baie onskuldige mense. Ons kan nie die afleiding maak dat iedere een van die Joodse volk ongehoorsaam was aan Jeremia se woorde nie. Maar die grootste meerderheid van die volk het nie geluister nie. Dus was daar ook tussen die volk mense wat getrou was. Mense wat wou luister na wat die Here sê, mense wat gedoen het wat die Here gevra het. En toch het die Here nog steeds hierdie dinge laat gebeur. En het hierdie mense, saam met die ongelowiges, in ballingskap laat gaan. Vir hierdie mense moes dit seker ook baie moeilik gewees het om te verstaan hoekom die Here dit dan met hulle so sleg laat gaan nie. Ja, geliefdes, die lewe is nie elke dag maklik of regverdig teenoor 'n mens nie.
Soms beleef een mens ook verschrikkelijke crisissen. En ons weet ook niet altijd hoe om dit te hanteer. Misschien was jij ook al op een plek in jouw leven waar jij keer op keer iets beleef het wat slecht is wat met jou gebeur, en dat de mens op een punt kom en ook voel soos Jeremia en sê, maar dit voel rechtig vir my of die Heere van my een teiken maak. Ons allemaal beleef een of ander tyd lyding van een of ander aard. Ons moet al een geliefde aan die dood afstaan. En ons verstaan nie waarom die Heere op daardie stadium iemand wat voor ons so kostbaar was, iemand wat voor ons so belangrijk was, uit ons levens uit moest wegneem nie. Jou ouders skei dalk. Jy self gaan dalk deur 'n egskeiding en jy moet die seer daarvan dra. Mense verloor hulle werk en hulle weet nie waar hulle weer 'n inkome gaan vind nie. Jou ou of jou meisie sê jou af. Ons beleef droogte daar buitenkant en ons weet nie wanneer sal daar reën kom nie. En dan beleef ons ook nog al die aanslae teen ons as volk. Ons taal, ons kultuur, ons geskiedenis wat verneder en onder geweldige druk geplaas word. Ons leef in 'n wêreld wat elke dag vol pyn en vol hartseer is. Ons kyk na die toekoms en ons sien nie eintlik die toekomst raak nie. Baie van ons is baie, baie negatief. Selfs op geestelike gebied beleef ons negativiteit. Ons beleef dat mense nie meer, die kerk is nie meer vir hulle belangrik nie. Ons beleef ook dat mense nie meer gehoorsaam is nie, dat hulle nie luister aan die, na die Here se woord nie, dat hulle nie steur aan dit wat in die Bybel staan nie, maar dat hulle eerder kerk wil hê waarop hulle gesê word, wat hulle graag wil hoor. Dit is die goed wat ons beleef. As een mens hierdie omstandighede raak sien, dan raak jy baie keer benoud. Jy het soveel vrae en jy weet nie hoe om dit te hanteer. Jy weet nie hoe en wanneer hierdie leiding van jou gaan ophou nie. Nou, Jeremia het waarschijnlijk met dieselfde probleem gesit. Hy het ook so gevoel, maar Jeremia het nie sonder 'n antwoord gebly nie. Want Jeremia se beleving as gelowige het nie afgehang van daardie enkele negatiewe ding wat met hom en sy volk gebeur het, daardie omstandighede waarin hulle toe was nie. Jeremia se belewing as gelowige was afhanklik van alles wat God met hom laat gebeur het deur sy hele lewe. Liefdes, wanneer 'n mens hierdie klaaglied lees, dan is dit eintlik opvallend hoe vinnig Jeremia se gemoedstoestand kan verander. Die een oomblik is hy nog negatief en 'n mens beleef hom amper waar hy onder die besembos sit en 'n mens hoe negatief hy is. En die volgende oomblik dan raak hy positief. Dis asof hy gesit en dink het en al hierdie negatiewe gedagtes gekry het en toen het ewe skielik tot ander insigte gekom het. Asof iets om soos 'n vuishou tussen die oë getref het. Heel skielik besef hy, maar daar is mos 'n antwoord. In vers 18 lees ons nog dat sy hoop vergaan, sê. En in vers 20 dat sy siel eintlik binne hom in mekaar getrek is oor hierdie dinge. En dan net in die volgende vers, vers 21. Maar dit sal ek ter harte neem. Daarom, om hierdie rede, dit wat nou kom, dit wat ek nou gaan sê, daarom sal ek hoop. My hoop, my beleving as gelowige is nie afhanklik en word nie beïnvloed deur dit wat ek nou beleef en wat my so negatief maak nie, maar as iets anderster waarop ek my hoop en my vertroue as gelowige kan plaas. Ewe skielik dink Jeremia verder as sy omstandighede. Dit is asof hy vir ewe skielik sy oë oplig en sien, maar die werklikheid is nie beperk tot dit wat hier gebeur. Die werklikheid van Godse heerskappy en Godse genade is baie groter as dit wat hy nou hier beleef. Want sy barmhartighede het geen einde nie, sê Jeremia. Hulle is elke môre nuut. Godse trou is groot.
Hy besef, sê in vers 31, dat die Here 'n mens ook nie vir ewig verstoot nie. Ja, Jeremia kom tot die besef dat daar selfs binne sy aaklige omstandighede waarin hy en sy volk vasgevang is, hoop is. Al moet hulle nou in ballingskap gaan. Hoekom? Want hy dink aan sy belewing met God. 'N Belewing wat nie net bepaal word deur dit wat hy daardie oomblik beleef het nie. Hy dink aan hoe die Here in die geskiedenis heen met sy volk opgetree het en hoe die Here nog altyd getrou was in sy liefde, loyaal in sy liefde was teenoor sy volk en hoe die Here sy barmhartigheid, sy goedhartigheid nie 'n einde het nie, maar werklik elke môre nuut is. Ja, die goedertierenheid van die Here, broers en susters, as jy die woordjie goedertierenheid in die Bybel raak lees of in die gesangeboekie sing, onthou dit, ons kan dit vertaal met die woorde God se loyale liefde. God is altyd loyaal in sy liefde. En weet jy wat is die wonderlike van sy loyale liefde? Is dat sy loyale liefde nie afhanklik van ons loyaliteit is nie. En ek dink dit is wat vir Jeremia ook hoop gegee. Want as Jeremia na sy volksomstandighede gekyk het en gesien het en onthou het hoe ongehoorsaam hulle was, hoe hulle nie wou luister nie, hoe hulle eintlik nie God se genade en God se barmhartigheid en goedertierenheid verdien het nie. As dit daarvan afhanklik was, dan sou hulle niks gekry het nie. Dan sou hulle nie hierdie dinge kon sê nie. Maar Jeremia dink oor God se karakter na en hy sê, maar hierdie God wat ek dien, is 'n God wat 'n loyale liefde het, wat anders te lyk as ons loyale liefde. Wanneer is ons loyaal teenoor mekaar? As jy vir my iets doen, sal ek iets vir jou doen. Weet jy, hierdie mense was nog altyd vir my goed gewees, ek sal ook vir hulle goed wees. So ons loyaliteit hang af van ander mense se loyaliteit teenoor ons, maar nie die Here se. Die Here is loyaal, ten spyte daarvan dat ons baie keer disloyaal teenoor die Here is. Dit is aan hierdie genadige en barmhartigheid van die Here waaraan Jeremia dink en dan besef dat as dit nog altyd so was dat die Here loyaal in sy liefde is, wat keer hom om dan nie ook weer binne hierdie omstandighede van sy volk loyaal te wees en 'n verandering te bring nie. En weet jy broers en susters, sy liefde is vandag nog loyale liefde. So loyaal is God in sy liefde teenoor die mens, dat hy selfs in ons grootste krisis 'n verandering gebring het. Weet toe ons op ons verste van die Here af was, toe ons die Here nie wou ken nie, het God sy seun gestuur om vir ons sondes te kom sterf. Jeremia sê hier in vers 15, God het hom bitter kruie laat drink, en hom wilde als laat drink. En as 'n mens daar die woorde hoor, dan onthou jy die Here Jesus wat aan die kruis gehang het, aan wie ook bitter kruie voorgesit is, as 'n verdowingsmiddel vir sy pyn. Maar wat doen die Here Jesus? Die Here Jesus weier om dit te drink, want hy kom en hy kom dra ons pyn. Hy kom dra ons lyding. Hy neem dit op hom. Hy stap die pad wat elkeen van ons moes gestap het. Hy kom dra die grootste lyding wat elkeen van ons moes gelei het. Kom dra hy in ons plek. En weet jy wat is die beste van dit alles? Is dat dit die hoogste bewys van God se loyale liefde is. Want sê Romeine 5 vers 8, en Jesus Christus het vir ons sondes kom sterf, toe ons nog sondaars was. Dis loyaliteit. Om vir iemand iets te doen, en vir iemand iets te beteken, wat dit nie verdien. Om dit te doen vir mense wat rondom die kruis staan, en rondom Pontius Pilatus' paleis by mekaar kom, en uitroep, kruisig hom! Om vir hulle te sterf. Dis loyaliteit.
Ons is baie keer so geneig om in ons aardse lyding vast te kyk en te wonder hoe God dit vir ons beter gemaakt, dat ons baie keer vergeet wat die Here Jesus eintlik vir ons kom doen het. Ons beleef baie keer hierdie dinge en ons sê, joh, het is daarom erg dat die Here toelaat dat hierdie dinge met my moet gebeur. Maar broers en susters, as jy moet dink wat vir jou sou wag as jy nie die Here Jesus gehad het nie, dan is hierdie lyding en hierdie swaarkry wat ons nou hier op aarde beleef, 'n filletjie in vergelyking met die ewige lyding wat hulle te wagte kan wees wat nie die Here Jesus ken nie. As jy gedink het jy ly nou, as jy gedink het jy kry nou swaar, wag totdat jy jou verlosser moet ontmoet, sonder dat jy hom geken het. Dan sal jy pyn en lyding beleef, en daarom is die Here Jesus se loyale liefde vir ons juist, is die impak daarvan juist so groot. Dit het nog nooit opgehou met bestaan nie, is nog steeds dieselfde Here met dieselfde liefde. En die effek van hierdie liefdesdaad is so groot, dat het selfs vir ons vandag hier in 2015 in Bloemfontein troos en vrede binne ons moeilike omstandighede kan bring. Weet u broers en susters, sy goedertierenheid maak dat ons 'n positiewe lewenshouding kan hê te midde van die lyding. Positiewe lewenshouding beteken natuurlik nie 'n mens is nie sensitief vir die negativiteit nie. Dit beteken nie 'n mens verwoord dit nie soms nie. Maar jy bly nie vassteek in jou negativiteit nie. Dis wat Jeremia vir ons hier kom leer. Hy was ook negatief. Hy het dit ook verwoord. Hy het ook gesê, "Julle maar dit gaan daarom sleg. Ek wonder wat gaan van ons volk word." Hy klink nog as 'n goeie Afrikaner. Maar hy hou nie daarop nie. Want Jeremia se geloofsbelewenis word is nie afhanklik net van dit wat op daai oomblik gebeur het nie. En dan wonder mense, hoe kry jy dit reg? Broers en susters, in vers 32 kry ons die antwoord as Jeremia daar vir ons sê, maar as die Here bedroef het, dit beteken as die Here dan slegte goed met ons laat gebeur het, ontferm hy hom na die grootheid van sy goedertierenhede. Dis waaraan Jeremia kon dink en dis waaraan hy kon vashou. Dat daar weer hoop en uitkoms sal wees. Dat die Here wat in die verlede getrou was, wat sy volk al keer op keer, ten spyte van hulle goddeloosheid en hulle ontrou teenoor hom, dat hy na hulle toe gegaan het en hulle gaan red het. Dit was wat vir hom staande gehou het. Wat vir hom positief gemaak het. God se barmhartighede wat elke môre nuut is. Ons dink so baie keer, ag, dit is so moeilik, is eintlik onmoontlik om nog positief te wees oor al die slegte goed wat met ons gebeur en al die negatiewe dinge wat ons beleef in ons persoonlike lewens, in ons landsomstandighede. Ons fokus so baie keer op die negatiewe omstandighede waarin ons verkeer. Ons vergeet hoe dat die Here ook vir ons goed was. Hoe dat die Here ook in ons geskiedenis, dalk in jou persoonlike geskiedenis, al baie keer negatiewe omstandighede vir jou omskep het en dit wat positief is. Hoe dat hy nog altyd getrou was in sy liefde. Want onthou net, God se getrouheid en sy liefde beteken nie noodwendig dat hy jou omstandighede verander nie. Maar dit beteken dat hy in die omstandighede by jou is en vir jou krag gee om dit te hanteer. Daarin is ook liefde. As ons maar net besef wat die Here Jesus alles moes ly en deurmaak sodat ons nie hoef te ly vir ons sondes nie, dan weeg ons aardse lyding eintlik glad nie op nie. Broers en susters, nou hierdie wete vat nie noodwendig die pyn en die lyding in ons lewens weg nie. Dis nie 'n kits oplossing vir ons probleme nie. En tog help dit ons om ons te dra wanneer ons seer het en wanneer ons vra het. Want ons weet, die Here weet alles.
Hij is saam met mij, hij is soos 'n skaduwee aan mijn rechterhand. Zelfs al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, u stok en u staf vertroos mij, want u is een getrouwe God. Als hij ons grootste lijden kon wegnemen en dit voor ons kon spaar, wat keer hem om in sy loyale liefde nie ook een wending te brengen in die omstandighede wat ons nou beleef nie. Vers 24 lees ons dat Jeremia sê, die Here is my deel. Daarmee bedoel hy, die Here is my besitting. Hy het alles verloor. Sy land verloor, hy het sy stad verloor, hy het die tempel verloor, hy het in 'n sin sy volk en hulle het hulle vryheid verloor. Alles wat vir hulle kosbaar was, het hulle verloor. En toe besef hy, maar die Here is my deel. Dis my besitting, dis al wat ek nodig het. Al het ek nie antwoorde nie, al het ek nog baie vrae, is hierdie vir my genoeg. Om te weet, die Here is my deel. Maar weet jy, wat is die wonderlike van die evangelie is? Die Here is ons deel, nie in die opsig dat die Here ons in is om te doen wat ons wil hê, hy moet vir ons doen nie. Die Here is ons deel, in die opsig dat ons syne is en een beheer van ons lewens is. Broers en susters, wanneer een mens ly, wanneer een mens swaar kry, wanneer een mens negatief is, dan kan jy nogal identifiseer met 'n kunstenaar so Steve Hofmeyr se woorde en sy vraag in die liedjie, en wat vraag, sal ons dit oorleef? As dit nie vir die Here was nie, sou ons dit nie oorleef het nie. Maar omdat God se liefde 'n loyale liefde is, 'n liefde wat ons nooit in steek laat nie, dra dit ons deur die moeilikste tye van ons lewens. En kan ons glo dat hy ook weer vir ons die son sal laat skyn. Die tweede laaste vers van die liedjie, ons sal dit oorleef, is eintlik 'n pragtige samenvatting van dit wat die Here vanaand vir ons gesê het. Want daar sing hy hierdie woorde. Ek lig my oë tot die berge op. Waar sal my hulp vandaan kan kom? Ag my God, u woorde lê deur my geweef. Ons sal dit oorleef. Amen. Kom ons bid. Hemelse Here en Koning, wat 'n vreugde om vanaand hier saam te kan wees met gelowiges en met blydskap en verwagting uit te sien na wat U vir ons in die toekoms beplan het. Met blydskap en verwagting ten spyte van negatiewe en slegte omstandighede, want daarvan het ons genoeg. Maar ons is getroos vanaand, Vader, omdat U 'n loyale God is, wat ons lief het ten spyte van ons sondes, wat ons lyding laat neerkom het op U eie seun, sodat die bietjie lyding wat ons nog hier op aarde moet beleef, nie kan opweeg teen dit wat ons sou moes ly as ons self vir ons sondes moes betaal nie. Dankie Vader dat al vergeet ons alles wat met ons gebeur het in die verlede, alles wat al ooit in ons verlede met ons laat gebeur het, laat ons dan dit onthou, dat Jesus Christus vir ons sondes aan die kruis gesterf het. Want daarin het ons die hoogste bewys van U loyale liefde. Van U liefde en U barmhartigheid wat elke môre nuut is. Sodat ons ook môreoggend en oormôreoggend en in die dae wat kom kan opstaan met 'n innerlike vrede en vreugde wat nie deur ons omstandighede tot nuut gemaak word nie. Want die God wat ons deel is,
is een God wat ons nooit zal begeven en ons nooit zal verlaten. Dank je dat ons daaraan kan vasthouden, dat ons daarop kan vertrouwen en dat ons zeker kan wees. U is voor ons baie goed. U vergeet ons niet. Want u wil dan voor die gras van die veld en die lelies van die veld en die mossies en die dieren daar buiten zorg, u wat weet wat hulle nodig het. U weet ook wat ons nodig het, Here. Daarom gee u elke dag voor ons genoeg. En is dit ons gebed vanavond, dat u dan ook voor ons dagelijkse brood zal geven. Heere, ons eer u, omdat ons weet, die toekomst behoort aan u. Vergewe ons ons klein geloof, vergewe ons ons negativiteit en ons opstand betek hier teenoor u en ons worsteling met u, waar ons betek hier twijfel in u vermoens. En help ons soos Jeremia, om dit te onthouden wat saak maak. Dit bid ons in Jezus Christus' naam alleen. Amen. Geliefdes, kom ons antwoord nou op dit wat die Heere in sy woord vir ons gesê het. En ons sing saam Psalm 23. Ons sing al drie die verse daarvan saam. Ek dink hierdie Psalm verwoord eintlik dit wat ons vanaand gehoor het baie goed. Ons sing die eerste berijming. Dit is wat jy opgesit het, Michiel. Psalm 23, die eerste berijming, al drie die verse, en dan bystaan ons vir die uitspreek van die siek. Thank you.
in vrede. Die Heere sal jou seën en jou behoed. Die Heere sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Heere sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.